Baie dankie vir u onbesigtige dienste. Dit beteken vir ons, die kinders van Greenpoint gemeenskap, verskriklik baie. Want ons glo dat dit 'n verskil in ons lewens sal maak. Ek vooral is baie lief vir lees en hoop en bid dat hierdie skenking ook die ander leerders sal motiveer om 'n liefde vir lees aan te kweek. Mag u geseën wees in die goeie werke wat u verrig en mag u groei van sterkte tot sterkte en nooit moeg sal word om goed te wees nie. In paralitas, make a difference. Baie dankie.